7 skeidings. Matteus 5 vers 32 sê: Maar ek sê vir julle, elkeen wat van sy vrou skei, behalwe weens oorspel, veroorsaak dat sy egbreuk pleeg, en wie met die geskeide vrou trou, pleeg ook egbreuk. In die Bybel word egskeiding as sonde beskou, behalwe in sommige gevalle, waar dit in elk geval die gevolg van sonde is. Dis deel van die gebrokenheid van alles en teenstrydig met God se plan. Dis beslis ook nie 'n maklike uitkoms vir ons probleme nie, want dit verruil een stel probleme vir 'n ander. Die proses self is uitgerek en pynlik en behels eintlik 7 skeidings. 1. Emosionele skeiding, soos die stryd te veel raak en harte verhard. 2. Seksuele skeiding, as mense nie meer kans sien vir intimiteit nie. 3. Fisieke skeiding, as een uit die kamer trek of die huis verlaat. 4. Geregtelike skeiding, as 'n hof die band amptelik losmaak. 5. Finansiële skeiding, wanneer 'n kontrak bepaal wie kry wat. 6. Ouerskapskeiding, as voogdyskap, toesig en toelaas gereël word. En 7. Sosiale skeiding, wanneer 'n eie lewe gebou word met nuwe vriende. Vermy dit om te skei. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, verhoed dat ons aan egskeiding dink as 'n uitkoms en verhoed dat ons by die punt van egskeiding kom. As ons geskei is, vergewe ons al die sonde wat daartoe aanleiding gegee het en wees genadig om ons 'n nuwe lewe te skenk ten spyte van alles. In Jesus naam. Amen. Die Here seën jou.